Wat begin het as 'n brandende seensliefde vir rugby, het ontaard in 'n museum op die Kaapse wynlandgoed Nooit Gedacht. Die Ultimate Rugby Experience is die wêreld se heel grootste privaat rugbyversameling. Vanessa Marie het gaan bewonder en die mense agter die stuk geskiedenis leer ken. Op 9-jarige ouderdom begin Theo Gestein reeds ywerig versamel aan rugby memorabilia. En wat begin het as 'n plakboek, het ontwikkel tot wat jy hier sien vandag, 'n ongelooflike rugby droomversameling. My pa het eintlik begin met die rugby goed en in sy kaste het ek nou en dan gekrap wat ek nie eintlik moes gedoen het nie. Dan krap ek hier 'n program uit van die Britse Lions in 1955 en so meer en ek het toe net ongelooflik begin belangstel om goed by mekaar te maak. En jy het self gespeel? Ek het gespeel, maar jy weet as jy op Grey College is, jy eindig maar hier by die 6de en die 7de span rond, jy weet. Hulle die tot 10 spanne. So cricket was eintlik my beter sport wat ek gedoen het. Nou wanneer het jy besluit om te versamel, maar ernstig te versamel? Het begin met plakboeke hier in die laat 60s, maar toe ek in die universiteit toe was in 76 het ek groot vriende geraak met Martin Leroux. Tini was die tipe ou gewees wat as hulle Saterdag teen Rhodesia speel, dan stel hy sy Vrystaat treil vir 'n Rhodesia trein, dan gee die Rhodesia trein vir my. Jy weet, dan speel hy teen Noord-Transvaal Jan Oberholzer, dan ry hy. Dan gee hy dit vir my. Jy weet, en so het al hierdie treie dinge begin en as mense eers begin sien wat jy bymekaar het, dan is jy ons geneig om vir jou te begin gee. Jy weet, as hulle sien wat jy daarmee doen. Jy weet, dit help ook nie 'n ding lê in 'n ou se kas of in 'n boks in die garage nie. Later van tyd het dit so geword dat ek aangebou het, vertrek gekry vir dit en die goede teen die mure begin uitstal en so het dit gegroei tot ons Kaap toe getrek het in 97. Toe het ek so 6 jaar terug het ek die Nooit Gedagte ouens ontmoet, Werner spesifiek hy. En hy het gesê, "Jesus, ek sien 'n ongelooflike geleentheid en ons het spasie op Nooit Gedagte. Jy weet, kom stal die jy weet jou hele versameling hier uit." Was jy altyd so rugbyman toe jy hulle ontmoet het? Hy het rugby geëet, slaap en gedrank. Alles. Alles was net rugby. Ek kom so 17de in die ry. Ek het in 'n rugbyhuis groot geword en dit was net soveel lekkerder om saam met hom al die rugbywedstryde te gaan kyk en te doen en saam met hom te kollekteer. Die ander gedeelte van die versameling kom uit Wyle Tjoet Visser se persoonlike rugbymuseum, 'n museum wat hordes entoesiaste sou lok. Dit was nou heel toevallig geweest dat twee ouens in dieselfde dorp met versameling begin, maar syne was redelik ouer as myne geweest. Dit wat hom Tjoet gehad het, wat hy byvoorbeeld 'n dubbel van gehad het, het hy nou weer gesê, "Man, ek het dit vir jou." Die weet, so het ons mekaar gehelp. En toe hom Tjoet nou oorlede is, het die goed in kaste en in bokse ingegaan. En omdat ons mekaar so goed ken, het ek vir sy kleinseun gesê, "Man, kom ons maak 'n plan. Ons bring hom Tjoet se goed, jou oupa se goed ook hiernatoe." Jy weet, laat Jan publiek hierdie ongelooflike versameling kan waardeer. As jy gaan kyk na Twickenham en Palmerston North in Nieu-Seeland, selfs in Ierland, is daar nie museums in privaat besit wat hierdie grootte en omvang behels nie. Wat is die oudste stukkie memorabilia wat jy hier het? Ek het die 1921 treie van Sarstok Kok en Henry Morkel en ook Henry Morkel se oppositie Jack Steele. En dis baie baie skaars om 'n trui van daai jare te kry met presies sy oppositie. Waar kry jy meeste van jou goed vandaan? Is dit skenkings? Ken jy jou kontakte? Hoe werk dit? Ja, jy weet dis 'n groot kontakbasis. Die ouens wil ook nie baie graag ontslaa raak van hulle nie. Jy weet so wat hou doen as jy doen miskien 'n leenooreenkoms. En sê vir die familie jy wil dit graag uitstal hier en soos ek vroeër gesê het in plaas van 'n kaste te lê of 'n bokse te lê. Deesdae is dit bietjie moeiliker. Die ouens maak maar geld uit dit uit. Jy weet, ag en ek gun dit ook maar vir die ouens. Jy weet, dis professionele era. Maar baie keer is jy gelukkig. Jy weet, ek het goede van Roan wat ek nou baie goed bevriend is, Heinrich Brasou, baie Vrystaat goeders het ouens wat skenk wanneer hulle eers sien wat aangaan hier, jy weet. Jog, die ouens dra baie goed hier aan, hoor. Het jy persoonlik 'n gunsteling seksie hier in die museum? Ek beslis het ek ja, die blou treie wat aan die ander kant hang, Grey College is 'n groot seksie wat ek baie mal oor is. Daar's min mense wat soveel uithou vermoë het om soveel goeders bymekaar te maak en vas te byt. Dit is regtig 'n groot passie by hom. Nou wat maak hom so uniek? Hoekom vir mense is hulle treie vir hom gee?
Hy maak hulle mal. Hy is soos 'n klein bulldog hondjie. Hy byt vas as hy dink jy het 'n trui wat hy graag wil hê. Dit jou lyk bietjie bekend. Mannetjies, Roo, een van ons, een van ons heel beste centers wat ons gehad het. Hier het ons vir mannetjies wat baie agressief was in die All Blacks in 70. Dit nou vir my persoonlik voel hierdie nie net soos jou alledaagse museum nie. Glad nie. Hierdie experience sluit in 'n heerlike restaurant met die naam Rack and Mall wat mense hulle kan kom geniet. Jy bring die familie uit vir die dag en stap deur. Jy weet hoe verder jy aan stap, hoe meer sien hulle. Jy weet en hoe meer opgewonde raak hulle. Jy weet in baie van hulle kom tweede, derde, vierde keer terug want jy kry nie in een dag alles gedoen nie. Dis nie net van 'n trui kry en om in 'n kussie sit en sien daar nie. Daar's eintlik onderhoud wat daaraan verbonde is. Ja, redelik baie onderhoud oor ligintensie, die natuurlike sonlig, die humiditeitsfaktore is baie belangrik om die truie en die alle memorabilia te bewaar. Een van die groot bydraers tot hierdie museum is die oud Springbok kaptein Teuns Stoffberg wat baie van sy eie aandenkings geskenk het. Dit is altyd lekker om hier te kom. Dan het jy soveel memories. Jy onthou elke trui, jy onthou die wedstryd. As 'n klein seentjie was ek dink 10 jaar oud toe was David de Villiers eendag by ons en hy het sy handtekening vir my gegee. En baie jare later het ek besef om al my goeders in die kas te laat lê en in die motto vrede op. Ek dink dit hierso waar dit so mooi versorg word en mooi na gekyk word, dit beteken ook vir iemand anderster baie meer mense om daarna te kom kyk want dit was vir ons wonderlike oomblikke en ek weet dit is vir ander ook mooi oomblikke. Ek het Theo leer ken jare gelede in Bloemfontein. Hugh Blyden wat ook 'n kommentator is saam met my, Mickey Gerber. Hulle het altyd gepraat van die tye in Bloemfontein by Theo Geusteyn se huis. Die gasvryheid en ongelooflike mens. 2 jaar gelede was heelwat van die Britse leeuws van 1968 hier gewees. En hulle het net gesê dit is die beste wat hulle ooit gesien het in die wêreld. Hier is 'n besonderse versameling van Britse leeugoed van 1910 af reg deur tot 2009 wat hulle laas hier gespeel het. So dis besonders en dit word genoem een van die grootste Britse leeuversamelings in die wêreld tans. Ek dink vir jong mense is dit 'n geleentheid om 'n bietjie geskiedenis uit te vind van iets. Maar ek dink heelwat van die spelers wat oudspelers moet kontak maak met Theo Geusteyn en hulle goed hier vir hom gee om te raam. Die ontrui in die hande kry is om vir so 'n klein seentjie van 4 is speelgoed of 'n rydingetjie te gee wat daar in die grond en hier gaan speel. En dis soveel kennis wat jy opdoen, jy weet mense wat jy ontmoet en ek love it absoluut. Die klein 9-jarige Theo begin versamel het en hier staan jy in hierdie wonderlike ondervinding. Is jy trots op jouself? Baie. As jy deur hierdie goed stap en jy dink dit is nou al 55 jaar oud en die passie en die tyd wat hierin is, maak dit ongelooflik lekker kry, hoor. Absoluut. Hulle sê dat regte museums is plekke waar tyd en ruimte vasgevang word. Nou ek kan getuig. Vandag het ek myself hier verloor. So waar 'n rugby ervaring.